17 Junie. Ons verkies om God in alles te behaag. Ons kies om God te behaag, nie onsself nie. En hy wat my gestuur het, is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Johannes 8 vers 29. As Christus wou, kon hy sy dae in gemak en rykdom gesluit het in 'n wêreld wat hy self gemaak het. En hy kon die plesier en genot gehad het wat die wêreld aan hom kon gee. Maar hy het sy eie gerief nie in aanmerking geneem nie. Hy het nie geleef om homself te behaag nie, maar om aan ander goed te doen en om sy seëninge oorvloedig op hulle uit te stort. Daar is geen hulp vir man, vrou of kind wat weier om die stem van verpligting te gehoorsaam nie, want die stem van verpligting is die stem van God. Oë, ore en hart sal minder ontvanklik word as mense weier om die raadgewing van God te gehoorsaam en verkies om die weg van eie plesier in te slaan. Die persoon wat van die plek weggaan wat God aan hom gegee het, sodat hy sy eie plesier kan soek en sy eie planne kan volg, word teleurgesteld omdat hy sy eie weg pleks van God se weg gekies het. Ons hemelse Vader is ons heerser en ons moet ons aan sy tug onderwerp. Ons is lede van sy gesin. Hy is geregtig op ons diens. Ons moet nie ons eie sin nastreef nie, maar die weg en die wil van God navolg. Mense ly baie omdat hulle die weg verlaat wat God vir hulle gekies het. Hulle wandel in die lig van die vuur wat hulle self aangesteek het, en die gewisse gevolg is lyding, onrus en verdriet wat hulle kon vermy het deur hulle wil aan God te onderwerp. Die weg wat God vir ons kies, die pad wat hy vir ons voete aanwys, dit is die enigste veilige weg. Met die oog van die geloof, met kinderlike onderwerping, soos gehoorsame kinders, moet ons na God opsien, sodat ons sy leiding kan volg en die moeilikhede sal wyk. Die belofte is, ek wil jou onderrig en jou leer.